Goeiemôre, goeiemôre julle wonderlike ontbytsake kykers. Dit is heerlik om saam met julle te kuier. Ek moet vir julle sê om hierdie werk te doen. Maar dit is nie eintlik 'n werk nie, maar hierso te wees in ontbytsake as 'n atlees baie baie spesiaal. Dis hoekom ek so hulle so baie betaal sodat ek hierso mag wees. En want ons ontmoet die wonderlikste mense. En vir hierdie persoon wat ons vandag ons gas hier is, het ek al letterlik dekades gewag om haar te ontmoet. En dis 'n wonderlike eer en 'n voorreg om eksklusief net hier by ontbytsake met juffrou heelal te verwelkom en dis Margaret Gardner. Wow, kan jy dit sê? Baie baie welkom. Ek is so bly om hier te wees. Baie dankie dat jy hulle mee genooi het. Ooh. Kan ons net 'n bietjie sit en kyk? Ag nee, daar is nie. Goeiemôre my kollegas. Môre, gedra jouself net vandag asseblief. Augustus is vroue maand en ons het vandag behalwe vir die pragtige Margaret Gardner nog uistervroue hier in die ateljee soos Dr. Erika Koertsen wat oor gesondheid gesels en ook ons vroue sake reeks met Janette Mare, die uitvoerende hoof van die Momentum groep. David, jy bloos rooier as Margaret se rok. Baie welkom by ons. Ons sien uit om saam met jou te kuier vanoggend. Is ongelooflik om hier te wees. En ek praat oor die ernstige goed op hierdie program. Ons sake fokus val op die landboubedryf, 'n sektor wat hom nie laat onderkry nie, maar ons gee ook vir julle 'n goeie skoot kultuur hierdie week met 'n musiekfees in die Kreer Park en rig teen rig liedjie skryf kompetisie met 'n prysgeldjie van 30,000 Suid-Afrikaanse skille. Ek is jammer om jou bubbel te bars, soos hulle sê die belangrike goed is eintlik die kos, nie waar nie, Corlie? Hey. Goeiemôre kollegas, Margaret, baie baie welkom hier. Ek weet nie waar is my kollegas vanoggend nie, want hulle is almal uit hulle kassie uit. Dit moet jy wees. Nou van my kant af kry julle vandag 'n heerlike lamsrak wat ek met geroosterde groente bedien en die gereg is die perfekte pasmaat vir nog een van 2023 se terroir wenners, die vergenoegd Liv Malbec Valentina. Wel, gelukkig gaan vir jou sê dit reën op almal as dit die dag reën. As dit koud is, kry ons almal koud. So Annika moet vir sê hoe lyk jy weer? Hallo Annika. Goeiemôre Dawie en natuurlik julle ook daar by die huis. Hierdie naweek is dit eintlik heerlike weer vir die grootste deel van ons land met sonskyn. Daar is net 'n klein koue frontjie wat 'n bietjie reën gaan bring vir Kaapstad en die omliggende dele vir vandag en vir vannag ook. En dan het ons ook 'n lekker landbou sake waar ons verder oor die terroir toekenninge gaan gesels. Soos altyd 'n lekker vol program en soos altyd kom ons begin weer met die weer. Jou lewe lank bestudeer jy die weer, die grond, mense en vooruitgang. Alles dui op een ding. Sonder mekaar kan ons nie. Hierdie week was sonnig en droog vir die grootste deel van Suid-Afrika. Selfs die Wes-Kaap het 'n bietjie son gesien in hierdie week. Vir hierdie naweek verwag ons nou dat dit matig gaan wees oor die grootste deel van ons land. Weereens sonnige droë toestande. Dit is warm in KwaZulu-Natal met maksimum temperature naby 30 grade Celsius. En dan sien ons die volgende koue front wat vanaand by die Wes-Kaap gaan aankom, maar ons verwag alreeds van vanmiddag af 'n bietjie reën in Kaapstad en die omliggende dele. En daardie reën kan dan voortduur môreoggend soos wat ons kan sien hier rondom die Kaapse Skiereiland en dan sal dit vinnig begin opklaar deur die loop van môreoggend. Môremiddag verwag ons dat dit weer eens matig tot warm gaan wees in die ooste van Suid-Afrika op die Hoëveld. Dit is bietjie koeler oor die suidelike binneland en soos ek reeds genoem het, daardie oggendreën wat kan voorkom rondom Kaapstad. Kom ons kyk nou jou ruipvoorspelling. Daar is geen ruip wat ons verwag vir môreoggend nie. Die volgende paar oggende is dit taamlik warm, so ons verwag nie dan enige ruip nie. Wat jou maksimum temperature betref, 26 in Pretoria vir vandag, 23 in Johannesburg, sonskyn in die streek vir vandag en vir môre. Môre sien ons weer eens maksimum temperature in die middel 20s en 28 in Potchefstroom. Dis 'n baie warm dag soos ek reeds genoem het vir KwaZulu-Natal met 33 in Richards Bay, 29 in Durban en dan môre nog steeds droë toestande ook hier. 'n Bietjie bewolkte weer wat gaan inbeweeg langs die kus en 'n klein bietjie koeler in Durban met 24. Die wind gaan waai vandag oor die binneland van die Oos-Kaap met 'n maksimum van 28 in Kraddock, 29 in Graaf-Reinet en dan môre is dit ook 'n bietjie koeler hierso met temperatuur van 24 in Graamsstad, 21 in Port Elizabeth. Vandag is daar 'n kans vir 'n bietjie reën rondom die moederstad en daardie reën kan alreeds voor die koue front deurkom. Die front gaan dan vannag oorbeweeg en dan is daar ook kans vir 'n bietjie reën oor die Kaapse Skiereiland vannag en vroeg môre voordat dit dan opklaar. Môre 'n temperatuur van 15 in Sutherland.
En dan vir Namibië 31 vandag in Keetmanshoop, 29 in Appington en môre 'n bietjie winderig rondom Kimberley met 'n temperatuur van 30 môre middag. Dan begin die nuwe week weer eens met droë toestande reg oor Suid-Afrika. Dis dan ook warmer reg oor die land, veral ook in die weste waar dit 'n bietjie koeler was en dan selfs nog warmer vir Dinsdag. Nou Dinsdag sien ons ook dat ons hierdie hoogdrukstelsel het oor die ooste van Suid-Afrika. Dit veroorsaak bergwind toestande oor dele van die Kaap provinsies waar maksimum temperature selfs bo 30 grade Celsius kan wees oor die binneland en dit gaan ook matig tot warm wees in die ooste van ons land. Jou temperature vir maandagoggend so rondom 5 grade Celsius in die Vrystaat, geen ruip wat verwag word in ons land vir maandagoggend nie en maandagmiddag is die maksimum temperatuur dan 27 in Bloemfontein, 29 in Kimberley. Vir Dinsdagoggend is die minimum temperatuur 10 in Pretoria, 8 in Johannesburg en weer eens niks ryp wat ons verwag vir Dinsdagoggend in ons land nie. En dan teen Dinsdagmiddag is dit daardie baie warmer toestande wat nou deur beweeg. Hier waar ons sien in die donker rooi kleurskakering sal maksimum temperature selfs 30 grade Celsius en hoër wees. Kom ons kyk vinnig na jou wind, 'n matige noordweste wind oor die westelike binneland met ook 'n fris noordweste wind voor daardie koue front in Kaapstad en langs die suidweskus en dan gaan dit winderig met tye wees oor die sentrale deel van ons land vir Sondag en ook 'n bietjie wind wat hier rondom Kaap en Gallis gaan opsteek. Dis jou weervoorspelling vir die volgende paar dae. Dinsdag gee ek weer 'n opdatering op ons sosiale media blaaie. Hierna gesels ek weer in landbou sake met Benny Howard, ondervoorsitter van die SA Terroir wyntoekennings en vandag vertel hy ons hoe die beoordelingsproses werk. Die SA Terroir wyntoekennings word vanjaar vir die 19de keer aangebied. Dit bied gesoute wynmakers die geleentheid om grond- en klimaatsterreine ten beste te gebruik, wat die skep van unieke, buitengewone wyne moontlik maak. My gas in die ateljee is Benny Howard. Hy is die ondervoorsitter van die Suid-Afrikaanse Terroir wynkompetisie. Goeiemôre Benny, baie welkom by ons vandag. Môre Anika, baie dankie en is lekker om weer hier te wees. Ons gesels nou 'n bietjie verder oor wat agter die skerms gebeur by 'n wynkompetisie. Vertel vir ons, hoe werk die beoordeling van die Terroir wynkompetisie? Ja, kom ek sê eers baie geluk aan al die wenners wat die afgelope week aangekondig is by die groot funksie by die Lanzarote Hotel in Stellenbosch. Maar kom ons vertel gou vir die kykers, hoe werk dit eintlik by die kompetisie? So ons het 'n paneel van beoordelaars wat in 'n aparte kamer is as waar die wyne is. Dit word uitgepak volgens die klasse en style. En dan kry die beoordelaars voor hulle 'n skinkbord met 10 wyne op 'n slag wat hulle dan proe. En dan is daar 'n bespreking tussen die 5 beoordelaars. Daar's 'n voorsitter voor die hand liggend en hy lei dan die beoordeling en dan kom hulle tot 'n konsensusbesluit oor watter punt vir elke wyn toegekend word. Nou, dis eintlik 'n wonderlike kompetisie, want uiteindelik kies ons 'n nasionale wenner vir elkeen van die verskillende klasse of style wat daar is. So, dit is 'n wonderlike voorreg, dink ek, vir die beoordelaars, dieselfde span, om deur al die 250 plus wyne wat daar is, te kan proe en dan te kan besluit watter punt hulle vir elke wyn gee. So hoe word die beoordelaars gekies en hoeveel beoordelaars is daar? Ek neem aan hulle moet hulle storie ken. Ja, nee, ons werk met mense wat werklik waar kennis is op die gebied van wynbeoordeling aan die een kant, maar ook kennis is op die gebied van wynmaak. So ons gebruik wynmakers, ons gebruik Kaapse wynmeesters, joernaliste en mense wat in die handel optree. En daar is gewoonlik 5 van hulle wat die ideale aantal mense vir 'n beoordelaarspaneel is. En sê dan vir ons, wat maak 'n terroir wyn besonder en na watter karaktertrekke kyk die beoordelaars? Dit is 'n mondvol wat jy nou vra. Kom ek sê vir jou, 'n mens probeer om die uitdrukking van die plek waar die wingerd groei in die wyn te kan raak proe. So 'n mens moet ervare wees om dit te kan doen. Kom ek gebruik gou 'n voorbeeld. So mense gaan kyk na goed soos vrugtegeure op die neus en op die smaak. En kom ek gebruik nou 'n ander voorbeeld. Byvoorbeeld, hoe gaan 'n mens na 'n wyn kyk wat in 'n koeler area groei of 'n wyn wat gekweek word in 'n warmer area? En hoe proe 'n wyn wat op kalkgronde staan en hoe lyk die wyn wat miskien op kleigronde staan. So, jy weet, al daardie aspekte gaan in die wyn weerspieël word aan die einde van die dag en dis waarna die beoordelaars soek. Waarna hulle kyk. En dan net kortliks laastens, vir my as die verbruiker, wat maak die uitslaa spesiaal? Ek dink dis fantastiese nuus vir die verbruikers om te gaan kyk, hoe lyk die kleiner produsente, hoe lyk nuwe kultivars,
ander style. So dis 'n plek waar hulle kan gaan eksperimenteer ook met wyne wat dalk minder bekend en minder beskikbaar is in die mark. Baie dankie dat jy vandag met ons kom gesels het in die afgelope 2 weke oor die terroir wyntoekennings. Ons waardeer dit. Charlene is volgende aan die beurt met kuiersake en sy gesels met ons gas, die voormalige mevrou Heelal, Margaret Gardner. Die skoonheidsgemiddeld is deur die dak vanoggend hier in die ontbytsake ateljee en dit is alles te danke aan ons gas Margaret Gardner. Margaret, thank you so much. Thank you for joining us. I want to start by just welcoming you again. I know that you feel very welcome. You've said South Africans are so warm and they're so kind to you. But I hope that you feel this too with us here. Dit is 'n groot voorreg om hier te wees. En die energie hier is so propvol energie. Dis al wat ek kan sê. Ek wil 'n bietjie briljant. Jy mag gerus dan stop jou stoel ronddraai, maar you're not Afrikaans speaking. You grew up English while you were even in South Africa. So I'm going to do the interview in a little bit in Afrikaans, a little bit in English and we see how far we get. Is that okay? Wonderlik. Ek het met 'n Afrikaner getrou. Aha. In die begin, wanneer hy wou wen as ons beklei, het hy Afrikaans gepraat en dan het hy gewen. So, ek kan 'n bietjie Afrikaans praat, maar vergewe my asseblief. Nee, hoor jy, jou teenwoordigheid hier is vir ons groot genoeg. Margaret, dit voel vir my asof daar letterlik nie 'n dag verloop het, as 'n mens na jou kyk, vanat jy met juffrou Heelal gewen het in 1978. Tot vandag te neem. En ek is seker, mense vra jou dit die hele tyd, maar wat is jou geheim? En wees nou eerlik, moet nou nie stories vertel nie. Niemand vra nie. Anna, voel nie dieselfde as u nie. Nee, ek eet baie biltong, droewors, ek oefen, omdat my lewe is baie streng met die Hollywood en ek flik baie en ek is lank. So ek oefen, maar behalwe dit is ek 'n gewone Suid-Afrikaanse meisie, rooi vleis, rooi wyn, wit wyn. Nie te veel wyn, maar 'n bietjie. And I just think we have to admit that every era has its age. I'm going to be 65 next week. And so I have to embrace the changes. Ek wil vir jou vra oor jou grootwordjare. In watter soort huis word 'n mevrou Heelal groot? Is daar, het jy skoonheidsparades gehou vir jou ouers? Het jy opgedres? Wat nee, gebeur? Ek is die jongste van 3 meisies. My 2 ouer sisters is ongelooflik. Die een was the one with the personality, the other one was the beautiful one. I was the shy, quiet one. So they were great role models, but the luckiest thing was I had a mum who made me believe I could be anything I wanted to be, and also taught me to raise my voice so that I had a place and that I contributed content. Well, beautiful. We're going to continue talking to you just after the break. Corlie gaan nou eers begin met daardie heerlike lamsrak dis net vir jou, Margaret, wat sy vandag maak en daarna gesels ons verder. Die vergenoegd Love Malbec Valentina 2021 is verlede jaar aangewys as die terroir toekenning se nasionale wenner vir Malbec. Die rubijnrooi wijn smaak heerlik saam met 'n gebraaide lamsrak oor die kole. Nou die kos op die spyskaart gaan verseker weer vandag 'n treffer in my kombuis wees. Ek maak 'n lamsrak met knolgroente of in Engels root vegetables. So dis eintlik maar groente wat onder die grond groei, soos beet, wortels, witwortel en rooi eie. Maar meer daaroor later. Ek begin met die lamsrak en wys julle hoe maklik is die voorbereiding daarvan. Nou jy vra ook sommer jou slagter om die lamsrak reeds vir jou voor te berei, dan lyk hy nou soos jy hier op my bord is. En dan neem dit eintlik maar net 5 minute om jou vleis dan nou in die oond te kry.
Nou kyk, die maklike en vinnige sous of geurmiddels wat ek gebruik, kan dalk net vandag jou geheime staatmaker resep word. Dit werk op baie vleissoorte en ek gebruik dit selfs op hoenderborsies. Nou jy sal die geure daarvan nie glo nie. So ek gaan gou begin deur net of jy te sê ek het mayonaise, gewone mayonaise as jy hom ken. Ek hou van daai Cross and Blackwell ene. Dan het ek hierso kruie wat ek opgekap het en die kruie wat hierin is is mintblare, dit is timie en roosmaryn. Dan het ek so 'n bietjie Dijon mosterdie en opsioneel 'n bietjie knoffel. So al wat ek nou gaan doen, ek gaan dit hier binne insit sodat jy kan sien. Ek het reeds ook hier 'n bakkie hier agter. En dan meng jy hom nou net so deur. Jo, ek mors lekker hier. So dis dan jou sousie wat jy oor gaan sit. Nou hier het ek my ek het net sout en peper hier op en dan net so klein bietjie. Kyk, lam en suurlemoen werk ook lekker. Eintlik maar by enige vleis. En dan al wat jy nou gaan doen, is jy vat nou 'n teelepeltjie, 'n lepel, 'n koskwas en dan smeer ons hom nou net. Kyk, ek verkies die ek wou nou hier fancy lyk, maar ek hou maar van hierdie lepeltjie want dan versprei jy hom lekker oral seën. So dan lyk dit nou net so. Ek gaan dit nou aan die ander kant doen, waar jy nie kan sien nie. Nou ek beloof die resep is flopvry en soos jy gesien het van dit vat jou net 'n paar minute om voor te berei. Dit jy het nou self gesien. Die pan gaan nou reguit oontoe. Hierso kan jy sien is my ander voorberei op 240 grade vir 10 minute. Dan draai jy dit af na 200 grade vir nog so 10 minute en die belangrikste is as hy uit die oond uitkom, moet hy vir 10 minute rus. En ek's baie ernstig, niks minder as 10 minute nie. Maar Charlene en ons gas Margaret Gardner gesels nou eers verder. Pragtige oomblik toe Mia Leroux daar gekroon is as die eerste gehoorgestremde mevrou Suid-Afrika. Margaret en ek het gesien, jy het ook so aan jou hart gevat en wat het dit vir jou beteken om dit te sien? Dit het baie beteken vir my. Nie net omdat it's a very special time for women in South Africa and the world to be able to say, this is who I am, do not limit me. And Mia is a perfect example of that. She could take on other people's bias and view of what somebody who is hearing impaired or deaf is capable of. And she said, I'm not taking on your view of me. I am going to self-actualize as the most powerful person I can be. And she is phenomenal, bright, outgoing. She's going to change people. South Africa's going to fall in love with her. Wow. And maybe even the world, because we've had two Miss Universe winners already, Demi and Zosie. Do you think she has a chance? Well, you know, there's a special ingredient going on. Yeah. I won in Mexico. Ah. It's going to be in Mexico this year. I'm thinking repeat. Oh, I'm keeping my fingers crossed. Wat dink jy oor die standaard van die Mevrou Suid-Afrika kompetisie? Want ek moet vir jou sê, ek is bly, ek hoef nie 'n beoordelaar te gewees het nie, want dit is eenvoudig ongelooflike kandidaate, elkeen van hulle. Ek het net dieselfde gesê toe ek daar in die auditorium gesit. The questions are insightful, but the way they take it and shape it, inspiring. I think it really is a reflection of the organization. They have required the women not merely to be beautiful, but to come with a platform to connect with the youth of this country, to say again, there are your dreams, go and get them. What a wonderful concept. Beautiful. En jy het ook precies dieselfde rol gevul, al het jy dalk ook nooit gedink dat jy dit sou doen nie. Toe jy mevrou heel al in 1978 geword het, ons heel eerste. Wat het dit vir jou beteken en hoe het jy daai platform regtig jou eie gemaak? Want jy het baie daarna geïnvesteer, belê in social justice, equality, vrouesake. Dis goed wat jou nog vandag toe aan die hart, na in die hart lê.
It meant a lot to me because it was our first multiracial pageant, and I didn't enter the Miss SA. I went to this new pageant that went off to Mirfa Hielal. Niemand had weet daarvan nie. Everyone knew the Miss World competition, and I landed up winning. And then to Miss South Africa daarvan leer. But it was very incredible because in New York, the women's movement was going on. And as a South African woman, we're taught to be strong, but this was a whole other kind of strong. Mm-hmm. So it left fingerprints on me. Beautiful. En wat 'n mooi vingerafdrukke laat jy nie oor die wêreld waar jy gaan nie. En dankie dat jy vandag hier jou tyd saam met ons spandeer. Dit is vir ons 'n wonderlike voorreg. Ek kan dit nie genoeg sê nie. Margaret Gardner, Leon gesels ook later met haar, maar eers dan hy gereed. Hy moet nou ander werk doen met die sake fokus. Hi, ek is Andre Pollard. En as dit by besigheidslenings kom, kies ek vir Pollen Finance in my span. Nou, ons fokus vandag op die landboubedryf en hier staan die man wat verantwoordelik is vir die sake fokus vandag. Pieter, ek dink die landboubedryf oor die algemeen, ons kan almal so 'n bietjie van die supersterre van die ekonomie. Slis. En ek dink nogals vir al die, kom ons noem dit nou maar kleiner besighede in vir die land. Vir al hulle, ja, baie business. Wat in hierdie sake fokus het vir jou nogal uitgestaan? Die deelnemers is baie spesiaal, maar daar het een uitgestaan, Livestock Counting Systems van François en Philip sy venoot. Nou, hulle is landbouers, hulle is boere en hulle tegnologie ingebring, self ontwikkel, om te help met kuddebestuur, vir al die tel van diere, wat natuurlijk 'n belangrike faktor is in vandagse landbou en die bestuur daarvan. So, indrukwekkende maatskappy en 'n baie goeie produk wat hulle vandag vir ons ook na die tafel toe bring. Lieflik, hulle tel kudde, ek tel kinders. Ons skop nou eers by die sake fokus af met VS Agri, wat basies by die hele spektrum van die landboubedryf betrokke is. Die VS Agri groepmaatskappye is landbou-insetverskaffers wat hoofsaaklik deur kommersiële boere bedryf word met 'n passie vir landbou, 'n oorvloed kennis en jarelange ervaring in allerlei boerdery. 'N betroubare venoot vir jou onderneming. In hulle hartklop is die begeerte om voorspoed op elke plaas te sien en welvaart in die land te fasiliteer. VS Kunsmis bied vloeibare en korrel kunsmismengsels. Pro Gas Solutions is ammoniak direk in jou grond. Nutribio vervaardig en verskaf kwaliteit organiese en semi-organiese kunsmis. VS Kalk verskaf landboukalk en gips. VS Chemie bied kwaliteit chemiese en biologiese gewasbeskermingsprodukte. Saamstaan voere spesialiseer in topgehalte veevoer. Blue Planet SA bied bioremediering oplossings. Dan is daar nog Bionomics SA vir biotechnologie oplossings. VS Fuels, die VS Handelwinkel, Vrede Agri met landboutoerusting en masjinerie, SP Packaging vir verpakkings en Atu Agri vir versekering. VS Agri Groep, hulle slagspreek, ons is die verskil, beklemtoon die passie wat daar is om 'n verskil te maak. Die landbousektor het weer eens sy veerkragtigheid bewys en as 'n stabiliserende krag in Suid-Afrika se wankelende ekonomie opgetree met 'n indrukwekkende groei van 13.5% in die eerste kwartaal van 2024. Dit terwyl die algehele ekonomie in dieselfde tydperk met 0.01% gekrimp het. Die seisonale prosesse waardeur landbou gaan, tesame met klimatologiese uitdagings, veroorsaak dat die sektor van kwartaal tot kwartaal besonder goed kan presteer om dan in die volgende kwartaal weer swakker te presteer. Daarom is dit noodsaaklik om landbou se bydrae op 'n holistiese wyse te beskou. Oor die afgelope 30 jaar was daar eenvoudig te veel ideologie in die bepaling van landboubeleid en te min ekonomiese toepassings. Maar ten spyte daarvan, bly landbou een van ons mees stabiele sektore. Livestock Counting Systems het 'n unieke stelsel ontwikkel wat elke dier in jou kudde met 'n RFID tag tel, die eerste van sy soort in Suid-Afrika. Die stelsel stuur 'n verslag op spesifieke tye soos jy versoek met die getalle en nommers van die vee wat deur sensors op 'n spesifieke punt gelees is. Die stelsel kan ook die nommers van die diere gee wat nie getel is nie. Dit kan op beeste, varke, skape, bokke, pere, volstruise, wild en selfs hoenders gebruik word. Die stelsel kan die boer ook op hoogte hou van damvlakke en binnekort selfs die watervlak van krippe. Dit kan uitgebrei word om 'n digitale weerstasie te inkorporeer. Indien vee deurbreek na 'n kamp waar nog 'n stelsel is, sal dit aandui dat die spesifieke dier in die verkeerde kamp loop. Beeste wat siek is of koeie wat sukkel om te kalf kan ook gou opgespoor word. So betaal die Livestock Counting System homself af deur die besparings wat dit teweegbring.
Sodra jy die tag koop, word dit geregistreer. Die stelsel is rekenaar en selfoon gekoppel en lewer dagliks verslag. Met Livestock kry jy die gemoedsrus om aan die einde van elke dag te weet jou veegetalle is reg. Kyk, ek dink ons vloerbestuurder het livestock counting hier in die ateljee nodig, want hy sukkel soms om al die skaapies mooi te kry waar hulle is, veral Dawie. Ons kyk nou na die landbouvooruitsigte vir die res van die jaar en nog twee gesiene ondernemings in die sektor. Die landbousektor se vooruitsigte bly uitdagend. Onsekerheid rondom die intensiteit van beurtkrag in 2024 sal bly, hoewel baie boere reg in eie hande geneem het en hulle eie krag begin produseer het. Swak infrastruktuur, soos verbrokkelende paaie en ondoeltreffende spoor- en hawestelsels, sal waarskynlik onaangespreek bly. Fokus is nou nodig om logistieke doeltreffendheid te verbeter, die bevordering van Suid-Afrikaanse produkte en uitvoermarkte te versterk en stewige verhoudings met bestaande kritieke uitvoermarkte te handhaaf, terwyl uitbreiding na nuwe markte ook ondersoek moet word. Maar landbou bly 'n sektor met geweldige geleenthede en die boer maak 'n planhouding is juist die ding wat die 13.5% groei in die eerste kwartaal verseker het. BioCo Crops glo dat die volgende groot stap in die aanspreek van voedselsekuriteit en veilige voedsel landbou biostimulante is, wat in gewasproduksie gebruik word om plante se groei, gesondheid en produktiwiteit te verbeter. We've always believed that fulvic acid is an integral part of our foliar program, and with Exceed we have just found the best product that there is available, and we believe in it and we use it. I must say the products that they have afforded us certainly last season have outperformed any other product we have tried or have utilized here. Ek het net iemand nodig wat saam met my op 'n plaas kan stap, deur die blomme kan stap en saam met my probleme oplos. So ons stap nou al 'n rukkie paadjie saam, en wat lekker is, hy's altyd as naby, is beskikbaar. Ek maak 'n draai en ek kan vir hom gaan wys wat is die probleme en die oplossings word gedoen. BioCo Crops, intelligente en effektiewe navorsing om gewasse in staat te stel om te floreer. Zimatic is 'n internasionale handelsmerk en een van die eerste spulpunt handelsmerke in Suid-Afrika. Lindsay Africa in Bellville, Kaapstad vervaardig duursame Zimatic spulpunte en besproeiingsstelsels. Hulle bied sleuteloplossings vir die boer wat ontwerp, outomatisasie en besproeiingsbeheer insluit. Lindsay Africa vervaardig Zimatic spulpunte sedert 2002 in Suid-Afrika vir Afrika. Hulle is ook ISO gesertifiseer. Lindsay Africa het 'n uitgebreide netwerk van Zimatic handelaars reg deur die kontinent met die grootste konsentrasie in Suid-Afrika. Hierdie handelaars is opgelei om ontwerpe, verkope en installasies aan boere te verskaf. Alle onderdele is ook beskikbaar by hulle handelaarsnetwerk. Lindsay Africa. Hulle bou nie net spulpunte nie, hulle neem die produsent na hoër hoogtes. Kyk, belangrik, sy is nie net 'n meisie van Potch en 'n meteoroloog nie, maar sy is ook 'n kundige op die landbougebied natuurlik. Wat ek is belangrike inligting wat 'n produsent moet weet. Wel, ek dink wat nie net 'n produsent moet weet nie, maar wat almal van ons moet weet, is dat gesonde landbougrond koolstof vanuit die atmosfeer kan sekwestreer in die grond en dan los ons twee probleme op. Dit help met aardverwarming want ons neem koolstofdioksied uit die atmosfeer en dit maak jou grond gesonder as jy meer koolstof in die grond het. Ek het dit natuurlik geweet. Ons sluit af met nog drie besighede wat in die landboubedryf sake doen. Teltech vervaardig sedert 1974 beeshanteringstoerusting en vandag demonstreer hulle die brandmerktoerusting. Vooraf registreer jy 'n unieke nommer by die registrateur van diereidentifikasie in Pretoria. Hulle stuur dan 'n sertifikaat van jou brandmerk wat uit drie karakters bestaan. Die huidige koste is R190. Die beste manier om die dier te bedwing is met 'n Teltech nek- en lyfklem. Die dier word eers met die nekklamp gevang en dan word die lyfklem hefboom getrek. Die klem is geskik vir beeste van 4 maande oud tot volwasse beeste. Dit het verskeie dwarsstawe wat oopmaak om toegang tot enige area van die dier te kry. Die vlekvrye staal brandeisters word op die Teltech brandoond verhit vir 1.5 minute. Herverhitting neem net 30 sekondes. Die eister word vir 3 tot 4 sekondes ferm op die vel gedruk. Sodra die brandmerk voltooi is, gebruik 'n nat lap om die vel af te koel. Dit help ook om 'n netjiese merk te maak wat nie klad is nie.
Brandmerk van beeste kan vinnig en maklik gedoen word wanneer jy die regte toerusting gebruik. Miserator neem jou boerdery na nuwe hoogtes met meer as 24 jaar se kennis en ervaring. Die alles in een besigheid voorsien uitstekende produkte en aanbevelings vir jou grond en gewasse. In samenwerking met professore, grondkundiges en landbou-agronome baat grootskaal kommersiële kliënte en kleiner mikroverbouingseenhede reeds daarby. Hulle GreenCal en GreenDol mikrofyn kalk met oksides en hidroksides versnel reaksies en lei tot verhoogde pH en katione in jaar 1. Die Green Giant organiese kunsmis bevat makro- en mikroelemente met vars kelp, fulvien en huminsuur, geskik vir alle gewasse. Produkte kan uniek saamgestel word vir elke kliënt se behoeftes. Mizzy Boost, 'n ammoniumsulfaat vloeistof, bind soutte in water en help om glifosaatopname te verbeter. Die produk het 'n uitstekende werking in water met pH's bo 7. Miserator, grondoptimalisering deur innovering. Eridanus is 'n kapitaalfonds wat beleggers 'n skitterende opbrengs en maandelikse inkomste verseker deur beleggings in die landbou- en voedselverskaffingsbedryf te maak. Suid-Afrikaanse boere is van die mees uitmuntende landbouprodusente ter wêreld. Eridanus verseker beleggers 'n nabelasting opbrengs van 'n minimum van 11% per jaar. Hierdie huidige aanbieding is slegs beskikbaar tot 31 Augustus 2023. Die minimum belegging beloop op R100.000. Nou as mens van die ekonomie praat, dan is daar twee groot hefbome wat die owerhede of dan die regering of die verskeie ander owerhede kan trek om die ekonomie te beïnvloed. En daardie twee hefbome staan bekend as fiskale beleid en monetêre beleid. Daar sit hier ook heel wat ander goeders ook, arbeidsbeleid en handelsbeleid en sulke goeders, maar dis die twee belangrikes. In die monetêre beleid, dis die verantwoordelikheid van die Suid-Afrikaanse Reservebank, en fiskale beleid, dis die verantwoordelikheid van die minister van Finansies. Nou fiskale beleid in Suid-Afrika is baie uitbreidend. Dis ondersteunend van ekonomiese groei in Suid-Afrika wat nie noodwendig 'n goeie ding is nie, want die fiskale kort, dis die verskil tussen wat hulle inkry in belastings en wat hulle spandeer, is nogal baie groot, so wat 5% van die ekonomie, terwyl die ekonomie rolweg so teen 1% groei. Dit beteken die skuldvlakke neem voortdurend toe, maar dis ondersteunend vir ekonomiese groei, dat laat die ekonomie groei, en mens praat van uitbreidende of ekspansionistiese fiskale beleid, en dis inderdaad wat ons het. Aan die ander kant weer, is monetêre beleid baie beperkend in Suid-Afrika en wêreldwyd meestal so. Byvoorbeeld, ons repo koers in Suid-Afrika is net oor die 8%, terwyl inflasie so rolweg 5% is. Dit beteken dat reële regte rentekoerse op die kort termyn is so wat 3% bo kan die inflasiekoers en dit's remmende effek of beperkende monetêre beleid in Suid-Afrika. Nou intussen is inflasiekoers aan die daal en soos wat inflasie aan die daal is, neem daai reële rentekoerskomponent geleidelik al meer en meer toe. So eintlik is rentekoerse besig om te styg in reële terme. Elke keer as inflasie so ietwat daal. Internasionaal is inflasie ook aan die daal en internasionaal is heelwat sentrale banke besig dan om rentekoerse te verlaag en ons het gespas gesien die Namibiërs het ook rentekoerse verlaag in hulle monetêre beleidskomitee vergadering so wat 'n week of wat terug. Maar die punt is, fiskale beleid in Suid-Afrika, dit gooi kole, kan mens net maar sê, om die ekonomie in die gang te hou, terwyl monetêre beleid hou die ekonomie bietjie terug in Suid-Afrika en dis natuurlik nie die ideale situasie nie. Eintlik wil mense sê hierdie twee beleids hefbome moet in dieselfde rigting werk, maar nietemin, een van die redes hoekom monetêre beleid baie beperkend is, is om die geweldige ekspansionistiese beleid aan die fiskale kant op 'n manier te neutraliseer. So, net vir interessantheid. Daar is nie nuus sake hierdie week nie. Pieter het vir my laat weet dat hulle skole by 'n reünie en hy het glo een of ander doodskoot gekry. So ons gaan nie dit doen vandag nie, maar ons gaan intussen kyk na sakevoek en ons kyk na Spa Town en daarna gesels Jaline met Dr. Erika Koetsen daaroor. King Price in Shosho. Versekering waaroor jy seker kan wees. Besoek kingprice.co.za. Naturaceutics South Africa verbeter jou ervaring van die lewe deur die natuur en wetenskap. Hulle is daarom vir jou die beste beskikbare natuurgebaseerde terapeutika te lewer wat die wêreld se voorste kundiges kan bied.
Die produkte is ontwikkel deur vooraanstaande onafhanklike kundiges. Is ontwerp vir integrerende gesondheidsorgpraktisyns wat terapie benodig waarop hulle kan staatmaak om hulle pasiënte se gesondheid te verbeter. Een so produk is Spatone, 'n natuurlike eisterryke bronwater wat gesonde eistervlakke ondersteun, sag op die maag is en klinies bewys is as 'n hoogs opneembare bron van eister. Alle formulerings word ontwikkel in samenwerking met vooraanstaande voedingskundiges, wetenskaplikes en navorsers om voorpunt innovasie en hoogst doeltreffende bewysgebaseerde formules te lewer, wat ook voldoen aan volhoubare produksie, oesbeginsels en GMP-standaarde. Nitroceutics South Africa verbind tot die vervaardiging van innoverende voedingsaanvullings gebaseer op 'n grondslag van natuur ontmoet wetenskap. Ek gesels met Dr. Erika Koertsen. Sy is 'n mediese dokter in privaat praktyk en sy kom vertel vir ons oor Spatone. Maar Dr. Koertsen, of kan maar sê Erika, ons praat vandag net oor en met eistervroue. So dit is baie interessant dat jy ons nou gaan kom vertel oor eister. Hoekom is dit so belangrik? So eister is die mineraal wat die volopste in die liggaam voorkom, so dis regtig belangrik. Baie belangrik vir die vorming van hemoglobien, want dit maak dat suurstof na ons selle toe kan gaan. Mioglobien, sodat suurstof na ons spiere toe kan gaan, maar dan ook vir die immuunstelsel, vir energieproduksie, vir breinfunksie, fokus en konsentrasie en dan ook baie belangrik vir ons hare, ons vel en ons naels. Ja, so ons kan regtig nie daar sonder nie. Maar hoe gaan ek nou weet ek het 'n eistertekort? So een van die eerste goeders wat mens gewoonlik weet, jy sien jy's bleek of mense sê vir jou jy's bleek. Swakheid, moegheid, duiseligheid, suising in die ore. Hartklop is gewoonlik vinniger, hartkloppings, soms kan mens selfs borskaspyn kry. En dan ook een van die interessante goeders, mens kan baie keer net voel jou tong raak sensitief. En brosnaals en dan ook ook wat iets wat min mense weet is, mens kan 'n craving kry vir na goeders byvoorbeeld soos ys, soos ys en papier en grond. En kinders baie keer as hulle so begin grond eet, dan weet ons daar's dalk 'n eistertekort. Hoekom grond? Dit is vir my nou absurd, maar want ek het dit al gehoor met kinders, my kinders het dit ook gedoen, maar hoekom grond en papier? Is daar dan eistergoed? Daar's eister in. Ja, so dis 'n natuurlike behoefte wat die liggaam dan het, ja. Wat maak Spatone so uniek? Want dit hier is nou baie eister in en alles wat ons nodig het. So Spatone is die enigste 100% natuurlike eisteraanvulling direk uit moeder aarde uit. So dit kom uit 'n oeroue fontein daar in die Snowdonia Natuurreservaat in die noorde van Wallis. En dis letterlik eisterryke water. So dis in die oplosbare vorm, niks anders bygevoeg nie. En dis in die ferrusvorm dan. Met ander woorde, die liggaam absorbeer dit baie baie beter. En dit kan die vlakke van eister tot 4 keer verhoog, het studies gewys. En omdat dit net eisterryke water is, het dit ook baie minder spysverteringseffekte, want gewoonlik met eisteraanvullings kan mens die gastriese ongemak kry en naarheid en hartlywigheid. En so dit is minimaal, mens het dit nie. En dan is dit ook net so gerieflik. Dit kom in doseringssakkies. Die een is die suiwer ene, net die water so wat 'n mens dan in vrugtesap moet drink, want Vitamiene C verhoog die absorpsie van eister, of die ene wat baie gerieflik is, klare appelkonsentraat by wat maak dat 'n mens hom net so kan gebruik. So kan enige iemand Spatone gebruik en kan mense dit selfs dalk vir kinders gebruik voordat hulle begin grond eet. Ja, verseker moet mens vroeër begin. Enige iemand kan dit gebruik, kinders van die ouderdom van 2 jaar af sê ons. En dan baie belangrik vir swanger vrouens, vir borsvoeding, vir ou mense, sport baie baie belangrik, vrouens hulle fertile jare. So enige iemand kan dit gebruik omdat dit natuurlik is en so maklik geabsorbeer word. En hoe vinnig sien 'n mens resultate? Wel, mens sien baie vinnig. As 'n mens byvoorbeeld regtig voel jy het dit nodig, sal 'n mens binne 24 uur begine voel jy voel beter. Ja, en waar gaan ons nou Spatone in die hande kry? Ek nou vandag televisie kyk, daar kykker is wat sê hierdie moegheid van my wil ek graag aanvat. Dan waartoe gaan ek om Spatone in die hande te kry? So Spatone is wyd beskikbaar. Apteke, gesondheidswinkels, wellness warehouse, Clicks, Dischem. So dis regtig 'n produk wat 'n mens by enige van die apteke of gesondheidswinkels kan kry. Die eistervrou met die eister, Dr. Erika Koertsen, baie dankie dat jy vandag by ons kom kuier het. Ons projekbestuurder Pieter de Waal vertel ons nou van sy volgende sake fokus. Een naam is nooit net een naam nie. Een naam, een reputatie, word gemeet nie aan wat het sê nie, maar aan wat het doen.
Beskerm jou besittings en verseker jou finansiële toekoms. Kontak ons. Goeiemôre. Ontbytsake is op pad na Noordwes, na die walle van die Mooi Rivier in Potchefstroom. En ek nooi alle sake-eienaars van die omgewing om deel te wees van die Potchefstroom sakefokus wat November uitsaai. Vat sommer nou my besonderhede op die skerm en maak kontak, want dit beloof om 'n propvol program te wees met verskeie ondernemings wat hierdie ideale bemarkingsgeleentheid op ontbytsake gaan benut. Ek gee jou leiding oor hoe om jou onderneming akkuraat en effektief aan die mark daarbuiten oor te dra. En van daar af staan die ontbytsake produksiespan reg om jou besigheid op die beste moontlike manier in die kollig te plaas. Ek hoor graag van julle. Net gaan weer iets oor die vleis. Skus, ek was besig om jy onder te kry. Net gaan iets weer oor die vleis. Onthou jy moet net aanpas volgens die grootte van jou lamsrak en die oontyd dalk so klein bietjie aanpas volgens jou eie smaak of jy die vleis dan nou gaar wil hê of jy dit medium wil hê. Ek hou nogal van 'n pinkerige choppy of so lam as hy so is. So kom ons hoop myne eindig ook vandag daar. Nou gelukkig weet ek alles waaraan hierdie sous raak verander in watertand. Lekkerte. Nou terug by die groente, hierdie oongeroosterde wortelgroente is 'n heerlike gesonde bykos en dit roos die rooster bring dan die aardse geure en daai natuurlikheid soetheid voor. Nou dit hou ook goed in die yskas en vir groente wat jy dan nou vir enige maaltyd kan gebruik of wil maak en daai wat hulle altyd sê meal prep, hierdie is 'n fantastiese idee daarvoor. Nou kom ons kom by die groente. So ek gaan dit eers vir julle hier wys. So ek het my beet net een kant gehou want ek wil nie hy moet nou al hierdie groente rooi maak nie. So ek sit hom met die rooi eie sommer 'n bietjie daar en dan in die bak het ek dan nou hierso wortels, jou gewone oranje wortels en dan ek wit wortels. Nou dis eintlik daai pakkie wat jy sien wat hulle sê paarsnip. Nou dit hy proe amper net soos die oranje wortel en hy's heerlik as hy gerooster is en dan natuurlik vir 'n bietjie groenerigheid het ek net so seldery in en dan daai rooi eie. So, dis baie maklik. Jy gebruik daar's nie reg of 'n verkeerde manier nie. Gebruik die speserye wat jy in jou koskas het. Ek het sommer hierso, ek het oregano, ek het knoffelsout, ek het eie poeier en dan bietjie roosmaryn en natuurlik my sout en my peper. So al wat ek nou doen, jy meng dit sommer so bymekaar en dan gooi ons dit nou hierbo oor. Sommer so met jou hand. Jy moet nou maar net bepaal wat is genoeg vir jou. En dan die volgende het ek hier so ek het 'n suurlemoen olyfolie hier beet en dit gooi jy dan nou net so oor en dan jy net so ekstra bietjie lekkerte. Gooi jy dit oor. En dan al wat nou moet gebeur is hy word gemeng en dan gaan hy in die oond op 'n baie hoë hitte. En onthou my groente is vooraf geblancheer want dan vir dit hou net hierdie mooi kleur en dan ek vind as die groente in die oond rooster hou ek daarvan om dit dan nou soos ek genoem het op die hoë temperatuur te doen want dan kry jy ook net daai vinniger crunchy of daai bros geroosterde buitekant met steeds die sag deel aan die binnekant. Onthou my groente, okay. Julle ekskuus, ek is hierso besig. Ons kyk nou ons wynborg en daarna gesels Leon met ons ateljee gas die mooie Margaret Gardner. Die vergenoeg Love Malbec Valentina 2021 is verlede jaar aangewys as die terroir toekenning se nasionale wenner vir Malbec. Die rubynrooi wyn smaak heerlik saam met 'n gebraaide lamsrak oor die kole. Dis my beurt om met die lieflike Margaret Gardner te gesels. Margaret, ons is so bly jy's nou in Suid-Afrika vir 'n rukkie, maar hoe lank is jy nou al daar in die States en waar is jy in die wêreld? Ek bly in Los Angeles. My man was daarheen genooi om te werk en as 'n goeie Suid-Afrikaanse vrou het ek saamgegaan. Dit is al 'n bietjie moeilik om twee lande te wees. Ja. En wat was die res van die vraag? Nee, so jy is in Los Angeles. Dis eintlik my eintlike belangrike vraag wat ek wil weet is, is dit so glamorous soos wat dit lyk daar in Hollywood? Net ons is maar nou maar hier in Suid-Afrika, kyk ons net maar wat jy daar doen. Is dit so glam soos wat dit lyk? I think it's the same thing.
as you do. You get to talk to interesting people. They just happen to be Sharon Stone, Jennifer Aniston, you know, Harrison Ford. Ach, you bet, all die. I think what's really wonderful about all of them is they're really just... They want to communicate, they want to talk about their product. Mm-hmm. And if you're smart and you ask a really great question, they'll give you a little bit of wisdom to take home with you. Ek kan daarom so nou met Dawie praat, dis ook lekker. Maar ook belangrik, jou werk as skrywer en journalist, dis ook vir jou baie belangrik. Ja, dit is baie belangrik vir my. Not just the entertainment side, but I'm very involved in showcasing women behind the camera. Mm. So people who are not represented generally in the world of directing, cinematography, things like that, just to showcase that we all can do these things. Oh, yes. En jou, wat was jou rol by die, of is jou rol by die Golden Globes? En dis die creme de la creme. Talk about being glamorous. I know every woman out there is going to be envious. I get to be fashion editor on the red carpet. Sure. So I go up to all the stars and I ask them what they're wearing and to tell me a little bit about, you know, how they got ready for the event. And then I create galleries. Dit is ongelooflik. Ons praat hier van bekende, ach, jy weet gewone mense soos Nicole Kidman, Jane Fonda, Hugh Jackman, jy weet jou gewone run-of-the-mill plebs. Maar die belangrike ding, het jy al met Charlize gesels? Ja, ek is mal oor Charlize. Ons allemaal is. At the last Oscars, I bumped into her on the red carpet. And you know, she's so natural. She knows that I'm South African. And she's like, hi Margaret, how are you? And we stood there, we always talk a little bit of Afrikaans. The Afrikaans is heel wat beter van jy ek nie voor a camera is nie. Dan is ek nie so senuweeachtig nie. En ek kan a paar woorde saam sit. And we talk and she's lovely. She's talented, intelligent. And in case no one noticed, stunningly beautiful. Hoor sê jy nou, Margaret, is my lieflik om met jou te gesels. Jy is 'n wonderlike mens in jou nederigheid en dit is vir ons heerlik om jou te hê. Ek los jou in die bekwame hande van meneer Dawie Rood. Vir nou. Ons wil vandag 'n nuwe sangtalent van rig musiek aan ons kykers voorstel en terselfdertyd ook 'n geleentheid aan alle Afrikaanse liedjie-skrywers bied om vir haar 'n liedjie te skryf en wag, daar's 'n prysgeld van R30,000 vir die wenliedjie. Wilmarie S, hier is sy in die ateljee, welkom. Baie dankie, is lekker om jy te wees. So is lekker om jy te hê. Nou, ontbytsake kondig vandag nou hierdie opwindende kompetisie aan vir liedjie-skrywers en dis natuurlik juist nou die fokus hiervan. Vertel ons bietjie meer daarvan. So ek beplan om aan die einde van die jaar saam met Rig Teenrig Musiek 'n splinter nuwe musiekvrystelling te doen. Mm-hmm. En ons wil baie graag alle liedjie-skrywers uitnooi om deel te wees van hierdie deur vir my spesifiek 'n liedjie te skryf en te toonset. Nou jy is nie van gister af in die bedryf nie. Vertel ons bietjie van wie is Wilmarie S, die mens daar by die huis. So ek sing al vandat ek baie jonk is. Ek het op skool al begin sing en aangegaan tot op hoërskooljare. Ek was in Hoërskool Garsfontein. Daarna het ek wel gaan studeer by Tikkies. Ek het gaan onderwys swat. En toe het ek my sang nou begin verder vat, maar ja, my sang is my baie belangrik. En ook my geloof. My geloof hou my op koers en ek voel alles kom oor jou pad op die regte tyd, net soos wat hierdie oor my pad gekom het nou. En dan, wat se tipe musiek luister jy graag? Laat ons 'n bietjie uitvind, wat is jou gunsteling? So, ek is 'n groot 80s fan, ek is mal oor 80s musiek, maar ek is ook 'n groot aanhanger van Taylor Swift, Miley Cyrus, en ook Lady Gaga, want sy is vir my verskriklik musikaal en ook anders en ek hou daarvan. Dis nogal 'n melange van genres daar. Nou vir die liedjie-skrywers wat nou inskryf, wat se tipe liedjie sal jy graag wil hê? Moet hulle vir jou skryf en dan wat hulle kan nou natuurlik 'n heerlike prysgeldjie hiervoor wen. So baie eintlik die tipe musiek waarna ek luister. So dit is baie ek soek 'n 80s vibe as ek dit sou kan stel met 'n Bernice West se lewendigheid in haar musiek, maar die mooi diep lirieke van Rihanna Nell. So dink aan Sweet Dreams van Eurythmics of daai klank, maar dan vat jy Bernice West se kom binne, maar die mooi diep lirieke van Rihanna Nell se moeite werd of meer as 'n vriend. Daai klink vir my na 'n redelike, dit is nie wyd nie, ek dink dit is 'n baie interessante kombinasie van style, so ek dink ons gaan vir jou ietsie kry.
Ek hoop so. Ek sien uit. Ons sien ook uit. Nou, daar het julle dit nou. As jy 'n liedjie-skrywer is, gaan na Ontbytsake se webblad onder kultuursake vir inligting hoe om in te skryf. Ons kan regtig nie wag vir die vrystelling van hierdie liedjie nie. En dan is ons natuurlik om die R30,000 prysgeld aan die wenner te betaal. Nou, ek onthou net, dit moet Afrikaans wees, mense. Moet nou nie hier kom met Brits nie, hoor. Kyk hierna en begin skryf daai liedjie, mense. Daarna is dit kubersake. Ontbytsake nooi liedjie-skrywers uit om vir Wilmarie S., een van ons trotse rug-teen-rug kunstenaars, 'n Afrikaanse liedjie te skryf en te toonset. Die wen liedjie ontvang R30,000 in harde kontant en word later in die jaar soos gesing deur Wilmarie S. vrygestel. Vir meer inligting oor hoe om in te skryf, besoek ons webblad en klik op Kultuursake. Tyd vir kubersake baie welkom. En heel eerste wil ons die Suid-Afrikaanse medaljewenners by die Olimpiese Spele in Parys baie geluk wens. Well done. Ons is baie trots op julle. En al die mededeelnemers, almal deel al wat van julle. Soos Marino Wolmeraan sê, rugby, swem, fietsry, 400 meter aflossing, spiesgooi, lekker verskeidenheid. Baie geluk, julle is wenners. In verlede week het ons die aktrises Susan Beyers hier by ons in die ateljee gehad. Sy het hier by ons kom kuier en ons het al verskrik baie geniet. Mariana Hutter het reg op Facebook geskrywe, sy is pragtig en so vol lewe. Ons het ook 'n pos van Margaret Gardner gedeel met haar pragtige rooi rok by die Mevrou Suid-Afrika kompetisie, want ons voel so geëerd dat sy vandag hier by ons kuier. Moeilike job hierdie. en daarom het Wilna 'n klopper, 'n spesiale herinnering van haar gedeel. Sy skryf, sy is so pragtig. Margaret het vir Woester by die modeparade geloop ten bate van Langsburg se vloedslagoffers. Dis dan in 1970. En ek wonder of Margaret dit kan onthou. Ek gaan 'n bietjie later vir haar daaroor vra. Volgende aan die beurt is Vroue Sake en Celine gesels verder met Janette Maree, uitvoerende hoof van Momentum Groep, oor finansiële advies. Bemagtig jouself met kennis oor jou finansiële omstandighede en begin jou pad na sukses met die regte advies. Gesels vandag nog met jou finansiële adviseur of skuif na Momentum. Ek gesels met Janette Maree en kry advies oor vroue en hulle geld sake. En vandag gesels ons oor finansiële doelwitte wat blykbaar anders is as lewensdoelwitte, né Janette? Nou, jy moet dit vir my verduidelik. Charlene, die baie beroemde skrywer Lewis Carroll het gesê: "If you don't know where you're going, any road will get you there." Yeah. En ek dink dit is ewe waar vir lewens sowel as finansiële doelwitte. En eintlik vir my is albei ewe belangrik. Want as jy daaraan dink, om enige lewensdoelwit te bereik, het jy finansies nodig. So vir my is finansiële doelwitte daar om jou te help om jou lewensdoelwitte te bereik. Hoe werk dit in die konteks van 'n maatskappy? Is dit dieselfde? Wel, ek dink dat dit was een van die eerste belangrike dinge wat ek gedoen het toe ek by die Momentum Groep oorgeneem het. Was my oortuiging dat ons nie net bestaan om wins te maak of te kyk na ons aandeelprys nie. Maar dit is jy 'n maatskappy kan wees wat 'n doelwit het, wat 'n rede het hoekom ons bestaan, dan sal jy net soveel verder kom. En vir ons, ons doelwit is ons bou en beskerm ons kliënte se finansiële drome. Hoe mooi is dit? Dit klink vir my na 'n fantastiese plek om voor te werk. Nou, hoe doen 'n mens dit? Hoe maak 'n mens 'n finansiële plan of nee? Hoe stel jy finansiële doelwitte op? Hoe artikuleer jy dit? Wel, ek dink jy as gesin of julle as 'n gesin moet saam sit. 'n Doelwit is niks anders as 'n droom nie. En ek sou dit opdeel in 3 tipes doelwitte. Korttermyn doelwitte, korttermyn drome. En dit kan eenvoudig net wees wat het julle dag tot dag, maand tot maand nodig om julle huishouding in die gang te hou. Maar ook daar's dalk 'n reis wat 'n mens beplan, daar's dalk 'n vakansie, ietsie wat jy saam wil doen. Dis jou korttermyn doelwitte. En jy moet hulle skei van jou mediumtermyn doelwitte. Mediumtermyn is 'n bietjie langer. Dis miskien jou kinders se opvoeding, dis selfs iets groter soos 'n motor waarvoor jy wil spaar.
En dan, die heel belangrikste is jou langtermyn doelwit. Langtermyn doelwitte is om te kan aftree. Nou, baie mense sê, maar dis eers oor 40 jaar. Hier's wat interessant is. Vir 40 jaar werk jy vir jou geld, sodat vir die volgende 30, 35 jaar tydens aftrede jou geld vir jou kan werk. En om dit reg te kry, beteken twee goed. Jy tyd aan jou kant en tweedens mag jy nooit raak aan jou aftreegeld nie. So, maar planne ontspoor die lewe gebeur, wat doen jy dan? Wel, ek dink eerstens, as jy 'n plan het, is jy reeds veiliger as iemand wat nie 'n plan het nie. En dan tweedens, wanneer die lewe gebeur en 'n plan ontspoor, kry hulp. Moenie dan probeer om desperate pogings aan te wend. Dis baie keer wanneer mense die grootste foute maak. So kry vir jou 'n finansiële adviseur, maak seker jy het hulp en probeer om so gou as moontlik weer terug te kom op jou plan. Jeanette, baie dankie. Soos julle kan hoor, is dit goed om 'n kundige aan jou kant te hê en volgende week gesels ons daaroor. Ek gesels met Joe Petersen, hy is onder andere die organiseerder vandag in sy hoedanigheid hier as die organiseerder van Spirit of Kruger. Joe, welkom. Baie dankie. Wat is die Spirit of Kruger? Dit klink baie interessant. Man, is 'n fees waar ons die natuur skoon van die kreer, natuurbewaringsprojekte, goedjies by tentoonstel en ook celebrate met musiek en ons is die jaar saam met 'n bierfees. So, dis ietsie van alles. Het klink vir my of ek dan 'n draaitjie daar wil gemaak. Wat beteken die naam nou jy, Spirit of Kruger, en hoekom dit? Ek dink ons almal wat al in die kreer was en tyd spandeer het, weet as die son sak, en jy sit om 'n vuur, of as jy op 'n safari voertuig is, of as jy vroegoggend op is met die son opkom, daar is net 'n gevoel wat anders is. En vir my was dit 12 die Spirit of Kruger, en dis al die gevoel wat jy kry as jy daar is, wat nêrens anders as in die laafveld beskikbaar is. Daar is niks soos die kreerwild. Ja. Of daai area in elk geval nie. Nou, behalwe vir die voorhand liggende redes, hoe pas die craft bierfees in by hierdie gedoente? Ek dink is 'n baie goeie mix vir jaar 1. Spirit of Kruger is my iets wat ons opbou wat in die wild gaan bestaan in die toekoms, maar met ons eerste jaar wat ons nou aanbied, het ons vriende van ons bied die craft bierfees aan. Ja. En ons het toe so half gesels baie van my kunstenaars is wat hulle eintlik wou gehad het, maar nie kon kry nie en hulle sou help met ons baar. Toe sê ons maar kom ons doen dit saam in jaar 1. En dan kyk ons waar gaan dit vandaan af. Dis baie keer daai as mens goed kombineer, want jy weet, kom ons maak plek vir mekaar. Yes. Ek dink jy het dit eintlik tot 'n mate nogal plaag geantwoord, maar wat maak hierdie fees anders behalwe dat dit anders is? Ek dink meeste van die groot feeste en nie om enigiemand aan te vat nie. Ek dink baie van dit is in groter stede. Hoedspruit as sulks as 'n is 'n frontier dorpie, selfe gateway in die kreer en in sy private reserves daar is. So om daai 'n bietjie meer te highlight en veral projekte en natuurbewaringsgoed wat gebeur in die area om dit te kan betrek en tentoon te stel, dink ek is vir my belangrik. Ja, nee, dit ek dink dis wonderlik. Waar presies gebeur hierdie fees en dan waar bly mense as jy nou hierdie fees kom bywoon? Man, dit hang af wat jou budget is, maar die fees is so 3-4 km buite Hoedspruit by die Bosveld. Daar's so 'n klein Bosveld village. Ons te groot stuk daar waar ons 'n hele fees bou en dan ek dink in die Hoedspruit area self is daar 1500 tot 2000 beddens. Ja, so van die estates of die game reserves. En in die toekoms gaan ons dit meer in 'n kamprigting ook en 'n bietjie meer van 'n glamping opsie ook kry, maar ons wil dit net eers aan die gang kry. Joe, baie voorspoed met ek dink dit gaan wonderlik wees. Dit gebeur die 20ste en 21ste September. Dankie dat jy vandag gedraai kom maak. Dankie, waardeer. Spirit of Kruger. Nou ons kyk nou juist na Spirit of Kruger en daarna gesels Dawie met Wynand van Vieren van King Price in finansiële sake. Hoe beskryf jy 'n Bosveld sonsondergang? Ons noem dit Spirit of Kruger in die hart van die Kruger Bosveld. Met die ritme van Afrika wat jy kan voel in die musiek van Herman Kleinhans, The Kickstands, Pedro Barbosa, Sunset Sweatshop, Jeremy Loops en ons eie rug-teen-rug kunstenaars met 'n bitterlekker vertoning die Vrydag aand. Spirit of Kruger by Hoedspruit Craft Beer Festival is 'n moot met groot 5 safaris, helikoptervlugte en craft bierbrouers. Sien jou daar.
'n ou bekende en natuurlik 'n persoonlike vriend van my. Weyenaand van Vieren van King Price. Goeiemôre, baie welkom by jou. Dankie, Dawie. Mooi rooi T-shirt. Ja, ek sien hom in Shosho. Ek kan sien in Shosho. Luister, as ou praat van versekerings, né? Ek meen versekerings is versekerings, versekerings. Die man op straat gee nie eintlik om vir versekerings nie. Maar wat is King Price? Wat is julle anders? Hoekom is julle anders? Al jy weet, ons alles wat ons doen, doen ons anders. Meeste van die geld wat ons maak, gee ons weg vir liefdadigheid. Jy kan alles by ons verseker en dan waar jy nou 'n versekeraar gekry wat se premies verminder, wat jou R1 versekering gee op jou golfstokke, jou gehoorapparaat wat al baie duur is vandag. Weet jy, ons wil dit hier goed anders doen en dan hou ons af van om hierdie mense van Suid-Afrika te maak lag. Dit kan jy nog reg. Ek weet jy is besig met 'n nuwe bemarkingsveld tog. So wat was die doelwit daarmee? Wat wil jy bereik hê daarmee? So weet jy Dawie, ons het gaan kyk wat is hoe kan ons 'n verbintenis skep tussen hierdie mense van Suid-Afrika, hierdie diverse kulture wat ons het en hierdie maatskappy King Price wat ons sê is reg Suid-Afrikaans. Ons wil dit altyd so hê, ons wil in die harte van ons mense praat. En wat nou lekkerder as 'n woord wat ons elke dag gebruik. Jy weet, ek het sommer op so op die golfbaan gehoor in aanloop van die ding hoe een van my vriende toe hulle vir hom sê hy moet so 2 koppies regs gaan gesê het sjo en jy weet ek daar is iets daar. Jy het ook nou radio, ek weet nou nie daarvan nie, maar jy het 'n groot radioveld tog nou gedoen. Ja, ons het op 5 verskillende radiostasies het ons jy weet die omroepers laat weet, niemand het geweet King Price is agter dit nie. As hulle die woorde gebruik, jy weet sure, dan het ons 'n nota daarvan gemaak en het ons geld gegee vir liefdadigheid en ons het daardeur nog R405,000 so vir liefdadigheid gegee vir die van die keuses van die radiostasie. So dis lekker om by dit ook betrokke te wees. Julle as mens kyk na julle advertensies, daar's 'n baie spesifieke kulturele hoek by die ding, né? En dit by julle advertensies en ek reken julle nie sien is waarskynlik dieselfde. Kyk, een ding wat sure is Dawie en dit is ons al elke geleentheid wat ons kan kry om die mense van Suid-Afrika te maak lag te doen, jy weet, en aangryp. En gaan kyk nou maar oor die jare ons het die daai Duitse ouetjie gehad wat met die ketels wou die blabolla gaan betaal in die ketel. En daar's met die COVID, jy weet daai kielie in die nuus en in die neus wat jy so laat nuus en so oor die jare het was dit baie komies geweest en hierdie het ons nou weer op ons pad uit gegaan. Bouwer en Benny het baie goed gedoen. Dit is regtig snaaks. Dit gaan binnekort wys ons die advertensie. Ja. So dit is regtig lekker snaaks en die mense stuur hom aan. Waar kom jy in die idees? Wel, dit is maar daai, jy weet, dis hulle doen goed. Daai bemarkingspannetjie van ons en Benny en Bouwer, hulle het goeie idees. Daar is baie snaaks en dan's dit lekker, jy weet, dan's dit iets om na te kyk. Nou, maar ek wil nou daarna kyk. Dankie dat jy weer 'n keer by ons gedraai het. Groot plesier. Sjo. Lekker dag. Ons kyk nou na hulle seker advertensies waarvoor Wyn dat nou net gepraat het en dan is dit weer tyd vir sake fokus, maar kyk hierna. Ha, Shader Africa. You sure you are welcome here? Yeah, sure, Jan. Okay. Well, forwards! We sure it's going to line up? Yeah, duh. Wait, why don't we just gotta stop holding this breed in the middle of Cape Town? That'd be silly. Enlargement. Yeah. Sure? I'm sure. Don't worry! This one. What? This thing? Yes, this one. You sure? Look at this thing. It's presidential. Sure. I am sure. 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 Sure? Chip. Shaker. Sure. Sure. This big. Chatter. Okay, fine. Yeah. I'm sure. King Price in Shosho. Versekering waaroor jy seker kan wees. Besoek kingprice.co.za. Global Wellness Enterprises verskaf welstand toerusting direk aan die publiek of besighede. Wees jou eie baas met een van hulle unieke besigheidspakkette soos die Slim Smart. Die pakket sluit in 'n 6-in-1 verslankingssisteem met 6 lae vlak lasers, 'n 40K kavitasie handstuk, 3 radiofrekwensie handstukke, 'n vakuum handstuk, 1 maand se voorraad ultrasoniese gel en 'n opvouwbare masseerbed vir slegs R23,999. Dit sluit in 'n aflewering, 'n webblad listing, studenteondersteuning en opleiding en jou verbruikersertifikaat. SMS bestel na 32378 en wees jou eie baas. Michael Erasmus van Rami Consulting is weer in die ateljee vanoggend. Michael, baie welkom. Weet jy is nou so 'n ou bekende. Jy kan eintlik jou eie onderhoud doen. Ja, baie dankie. Ja, was altyd 'n voorreg om hier by julle te kuier. En julle kom altyd met baie goeie en lekker planne. Nou begin by die begin. Beerkrag is nou soort van nie meer daar nie. Hoekom is dit belangrik vir 'n mens om nog in sonkrag te belê? Weet jy, Charlene, die goeie nuus is kwaliteit tegnologie is op die laagste pryse wat dit nog ooit was in die solarmark.
So dis juist nou die regte tyd om te investeer in kwaliteit solaarstelsels. Want wat baie mense nie weet nie, jy kan so lank begin net met 'n besparingssisteem. Om so lank jou kragrekening af te bring, seker te maak dat die sisteem homself al afbetaal. So jy kan begin net met 'n inverter en panele. Later as beerkrag weer probleem raak, kan jy batterye bysit. Natuurlik om jou insetkostes so min as moontlik te hou. So dit is wat baie mense nie daar buite weet nie. So begin nou. Die pryse is op die laagste wat dit nog ooit was vir kwaliteit toerusting. So is die regte tyd om in die mark in te kom. Nou julle help nou al vir jare mense daarmee. Wat maak julle so uniek? Dis die ding, dis soos jy nou sê, Rami Consulting is nie 'n fly-by-night maatskappy nie. Ons sal jare lank wat ons mense reg oor Suid-Afrika help om kwaliteit toerusting teen die beste pryse in hulle huise en besighede te kry. En belangrik, Rami Consulting se tegnikuste is SAPWEA en Groenkaart gesertifiseerde meesterinstalleerders. So ons spanne het al oor die 2000 installasies reg oor Suid-Afrika gedoen. So die eindverbruiker weet hulle is in goeie hande, beste tegnologie, beste pryse, beste installasies. En dan kom julle altyd soos ek gesê het met goeie planne en ook baie goeie aanbiedinge wat julle altyd het. Watse aanbiedinge het julle nou wat finansiering betref? Weet jy die lekker is as dit ons het so 'n paar maande terug hande gevat met Merchant West en hulle bied vir ons kliënte ongelooflike finansieringspakkette. Beste rentekoerse, jy kan jou pakkette van enigiets tussen 3 en 7 jaar kan jy dit finansier natuurlik om jou sak te pas, maar belangrik is, daar's ons nie allerhande fynskrif, groot inisiasie fooie, ballon paemente met jou laaste betalings nie en die stelsel is actually joune as jy hom klaar betaal het. So nou, daar's nie fynskrif nie. Nou as kykers nou met julle in aanraking wil kom, wat moet hulle doen? Kyk, dis baie maklik. SMS vir ons die woord Roumex, belangrik SMS die woord Roumex na 43366. Ons het 4 ongelooflike promosiepakkette vandag. So vir mense wat so lank net wil krag bespaar, kan jy kyk na pakket 1 wat slegs R65000 is. Dis 6 550 watt panele, 5 kilowatt hybrid inverter, nuutste tegnologie van sy soort. As jy dit reg gaan implementeer, kan hy maklik vir jou R1000-1200 'n maand by kragrekening spaar. Pakket 2, 12 panele by, ook 'n 5 kilowatt inverter, maklik R2000 plus as jy dit reg bestuur wat jy gaan bespaar. Jy kan later batterye bysit as beerkrag 'n probleem raak. Pakket 3 is vir die mense wat so lank 'n mate van onafhanklikheid soek. Hy is vir R115000. As jy so 'n bietjie groter behoefte het, kan jy kyk na pakket 4 wat R164000 is. Maar dan op so op die ingewing van die oomblik het ons 'n pakket vir ons boere ingebring. Ons het nou in die week die nuutste tegnologie wat ons geloods het. So en hulle kan maar oor 'n spits, ek sê die woorde en die syfers reg, 'n 20 kilowatt driefase stelsel, 'n gebalanseerde driefase stelsel vir jou plaas, besigheid ensovoorts. Kan ons nou doen vir die boere vir slegs R320000, wat ongelooflike pryse is. So vir die eerste 20 kliënte hierdie week wat hulle bestellings plaas, hulle gaan kwalifiseer vir hierdie ongelooflike aanbiedinge. Ek sê julle mos, julle kom altyd met 'n plan en altyd met goeie aanbiedinge en altyd met soveel entoesiasme. Michael Erasmus van Rami Consulting, baie dankie dat jy vanoggend kom kuier. Julle weet dit nou, nê? Julle hoor dit nou, die mense ken hulle storie. Ons kyk nou na 'n baie spesiale fees van Laerskool Jan van Riebeeck in Springs en daarna is dit Dawie se beurt om hierdie pragtige Margaret Gardner te gesels, mevrou Heelal van 1978. 13 en 14 September 2024 is weer tyd vir Laerskool Jan van Riebeeck in Springs se Jan se Skuldfees. Op Hoërskool Huguenote se terrein, kunstenaars soos Steve Hofmeyer, Ellie B, Danny Smoke, Droomsyndroom, Die Piesangskulle, Rooksuin, Hevels Fantasties en vele meer tree daarop. Kom maak 'n draai vir hoop pret en vermaak. Daar's kuierlapas, revues, tonne stalletjies, danskompetisies en helikopterritte. Laerskool Jan van Riebeeck se Jan se Skuldfees, 13 en 14 September 2024. Koop nou jou kaartjies by Quicket. Ontbytsake projekbestuurder Pieter de Waal doen 'n sakefokus in die vooruitstrevende universiteitsstad Potchefstroom. So as jy besigheid daar het, kontak vir Pieter oor die bekostigbare advertensiegeleentheid op televisie. Dit word op 16 November uitgesaai. Will you please walk out for the first time and greet our audience as Miss Universe of 1978? We, the young women of the universe, believe people everywhere are seeking peace, tolerance, and mutual understanding. We pledge to spread this message in every way we can. Wat kan ek sê? Hier sit sy, Margaret Gardner. Shoo!
Weet jy, ek kan dit onthou. Ek kan dit nie onthou nie. Jy kan dit nie onthou nie? Nee, when I look at those pictures, I'm like, who was that young girl? It's... You haven't changed a bit. You haven't changed a bit. I want to ask you something. Yes. The first run-up, it was a US girl. I've forgotten the name. Yes. Have you made contact with this? We were good friends. We lived together for 5 years. Oh, really? She was supposed to win the pageant. I swooped in and took it. And everyone always thinks that, you know, pageant contestants are mean to each other. But that's not true. We lived together for 5 years and we still communicate. You were only 18 years old. Ik was. Net 18 jaar oud, and that was in Mexico geweest. Net 18 jaar oud. Hoe dit... Je moet eens kan onthou. I mean, the moment that announcement... You know, we had so many things going against us. It was the first multiracial pageant. Yeah. Mexico didn't have relations with South Africa. My national costume didn't come in. They wouldn't let it in, so I couldn't compete there. There was a lot of, like, a real stress going on behind the scenes. And then to be on the stage, and there was only one other South African in the entire auditorium from report. And I was alone there. And it was such a victory for our people. So it was lovely. Tell me this, Mevrouw Yelal Competition, the support network, do they, how does it work? So you were for a full year, you were Miss Mevrouw Yelal geweest van Zuid-Afrika. It was. And, but do you have sort of a secretary? Do you have somebody that you have to report to? Do they sort of set your diary? How does it work? It is a conglomerate. In fact, Donald Trump bought the organization for Donald a while. Trump nogal? Yes. Have you met that Donald? So we worked together. I helped to write a book that he wanted on beauty. So yes, but it is an organization. They book you around the world for a year. And you go and visit. But when I was a model beforehand, when I was 16 years old, I was completely alone, and there's nobody looking after you. So that's kind of some of the things that are in that book. Okay, not about me, but the lifestyle. We're going to talk about the book just now. So when you came back after that amazing evening, and destijds de Jan Smits lichaam nogal, I suspect. What was it like, the welcoming back? I have to tell you, it is one of the most phenomenal experiences anybody can have. When they told they were doing a documentary on me, they told me they were going to have a parade through the streets. And I said, no, please cancel it. My people, they're wonderful, but they don't show emotion. You know, we're very cool. They were six deep in the street, everywhere we went. I have pictures of it. I, to this day, I am overwhelmed and grateful to South Africa for their kindness to me. I'm going to cry. Dit beteken soveel vir my. En ek wil julle net bedank. Baie dankie. Sorry. Dis lekker om dat. Get emotional. Gou by Corley draai gemaak en gesels ons verder. Plaaslik is toch so lekker. Die ritme, die energie. Begin jou reis met 'n Easy Shuttle. Kontak Easy Shuttle vir navraag en besprekings wêreldwyd. Julle my kostor het nou lekker hier rond gehardloop, maar ek beloof hy is nou weer terug op sy plek. Nou die voorsit van my kos is vir my altyd die belangrikste en as jy nou nog kan speel met kleure, is dit 'n absolute wen kombinasie. Nou die groente lyk pragtig en al wat ek nou nog moet doen is om of na die vleis, hulle het nou al reeds geris, is om hom mooi op te sny. Ek het al van dit opgesny en dan die choppies sit ons dan nou so bo op die groente. Nou kom ek wys vir julle, ek het al begin. So, jy skep nou sommer so
die mekaar en jy gaan sien nou kan ons maar die beet met die ander groente meng want hy het nou 'n bietjie in die oond gerooster en dan nog so eenetjie hier bo op en kyk van die ek het hulle nou lekker nou al wat jy nou doen is daai ribbeentjie aan die onderkant is mos maar lekker afgesny so kyk en die slagter het hom so gesny so al wat jy nou hoef te doen is jy sny hom net so deur. En ek het nie eers so skerp mes nie. En kyk hoe heerlik is dit. Van hulle het ek bietjie gaarder gemaak en dan van hulle is pink. En dan al wat jy nou doen, jy vat so twee van hulle en sit hulle net so bo op hierdie groente. En dan ek sê dit elke week, julle ken vir my en 'n groen blaartjie. Dit sit jy net so bo op. En heel laaste ek wil net my peper kry. Kan jy hom sommer net so bietjie kyk nou net. Mens kan die een fout en die gemak in 'n heerlike smaaklike bordkos sommer net so voorsit. En ek wou seker maak ons gas kry vandag 'n eg Suid-Afrikaanse bordkos. Nou onthou ook vandag is bitterlekker wynproe by die Be Love Klein Theater in Pretoria gee jou die geleentheid om al die wyne of die wyn spesifiek wat daar is, die Allei Bleu te geniet en ek hoop die Franse naam het ek nou reg uitgespreek. Julle het gehoor ek moes twee keer daar seker maak ek sê hom reg. Nou is dit eers terug na Dawie en Margaret Gardner. Vlieg met die lugredery wat die nasie bymekaar bring. Vriende, familie en kollegas. Met meer vlugte, meer gereeld na al die groot stede in Suid-Afrika en verder. Fly Safair vir die liefde van vlieg. Die pragtige mevrou Heelal, Margaret Gardner. Selfs verder met jou. Let's so after mevrou Heelal. Is there life after mevrou Heelal? Absolutely not. I've been sitting on a shelf just waiting for someone to walk by and notice me. That's not true, of course. You've been writing books, you've been studying and all of it. Tell us some of that. So I went and got my degree in psychology. I think... Don't look at me like that. I feel very uncomfortable. I have so much to tell you about this man. Just working with him, no. Just kidding. No, I'm very interested in the insides of people. You know, so much has been celebrated about beautiful people. But I think the most interesting aspects are what's going on inside here. And so I studied psychology. I wrote a couple of books. I've written a new book. Damaged Beauty, Jerry Superstar, and it's about a damaged beauty, what being in the eye of the storm of fame does to the psyche. I want to ask you a little bit about your book, because yeah. You know, psychology and the beauty industry that you are, that where you come from, that you still are in, that is a bit of a contradiction, isn't it, in a way? Well, I think that if you are lucky, like me, I came through unscathed. But I was given great advice by my mum about how to handle myself. And what was that advice? She said, I don't need to become famous. I don't need to, that it's okay to fail and to come home. A lot of girls don't have that option. And my dad taught me how to drink. I know that sounds terrible, but he was like, I've got three girls. You better know how to handle yourself because you're a young girl and you're out there in a very wild world without very many boundaries. And you start off one way, and as you get around people, the boundaries shift. Because you don't understand that this is abnormal and everybody's doing it. So you have to be really strong not to say, or to say, I'm not going to do coke. I'm not going to do what you're asking me to. No, you cannot touch me. No, I'm going to keep my clothes on. So often you'll see a famous person and some guy will come out with pictures of her nude. The question is, how did she get into that position to take those nude pictures? My book's about that. So your book is exactly, so the world, that world of entertainment, is that it's a dangerous place? It can be really tricky, especially if you're very young and you have powerful people manipulating you.
You know, a photographer will say, oh, just lower the shoulder, just undo the button. There's a video of Kate Moss being filmed for Calvin Klein. She was 17 at the time. And the guy keeps saying to her, can you just lower that a little? She had a nervous breakdown just after like 18 or 19, because the pressure of being in the spotlight, it's consequential. What's the name of the book? Damaged Beauty. Damaged Beauty. Jerry Superstar. And it will be available from next year. It's on pre-order now. Okay. So if you want to make sure you get your copy, you can order it from Amazon right now. When are you going to come back to South Africa again? I'm going to be here in March of next year. For the book launch as well? For the actual launch, yes. But I come home every 2 years, twice a year, every year. Is South Africa still there? It home? Is, yeah. Boerewors, Braaivleis, rugby. Every Saturday, my husband and child and I eat boerewors, eat biltong, and shout at the screen for the rugby. I want you, may I ask you a favor, please? Depends. No, it's not. No. I just want you to say hi for Oprah and Harrison. Just tell them I say hi, and so if that's okay. I'll make it top of my list. Margaret, jy's net absoluut prachtig. Jy het die wonderlikste borrelende persoonlikheid. En dit is so groot eer dat jy by ons. En dis hierdie scoop. This is a scoop for ontbytsake, by the way. Well, thank you very much. And I am certainly honored to have had this opportunity. Dit was so pretful. Pretful? Ja. Dis pretful. Die pretvolheid is nog nie klaar. We're going to do some more pretful stuff. Baie dankie dat jy by ons gedraai het, Margaret. En ons gee vir jou kos. I would talk about my mouth full of delicious food. Ek het nog nooit. Mevrou, jy lyk gesien. Jy weet nie. Baie dankie. Gee hom die pinkie en hy gryp die hand. Margaret, en ons gee vir jou 'n lieflike Suid-Afrikaanse wyn. Hierso kyk net, dis 'n pragtige van Vergenoegd, 'n pragtige gift bag en daar so, ekskuus, ek wil hom net so oop wys vir. Oh my goodness. En 'n lieflike Malbec met 'n mooi lappie en alles en 'n ontbytsake koppie. Dan kan jy hom nou daar op jou in jou vertoonkamer gaan drapeer. Baie dankie, ek sal dit baie. Dit was 'n plesier om hier te wees. Ek het alles geniet, die kos ook. South Africa to you. Volgende week is ons ateljee gas, die ekonoom en navorser van die Blydskap Indeks. Wow, professor Talita Gryiling. Ek gaan ongelukkig nie volgende week hier wees nie. Ek is spyt, ek mis uit op daai ene, maar jy moet dit geniet. Dit gaan amazing wees, hoor. Talita is amazing. Ja. Yeah. Hoorie, maar hierdie was chop verby, ne? Ons wens die springbokke en Driekus du Plessis baie voorspoed toe vir hulle onderskeie kragmeter metings deur onder Morele. My husband and son will be yelling at the TV. Oh, well, yeah, we'll all be doing that. Yo, bye. Bye-bye. Hierdie is heerlijk. Lekker mens. Ek het julle naweek geniet die sport.